Ons merkt dan oefening 12.4, bladsy 120, nummer 1 en 2. Reg, by nummer 1 sê hulle vir ons dat A, B, C, D, E, F is 'n reëlmatige seshoek met sye van 6 cm elk. By nummer A vra hulle dan ons met die grootte van die hoeke van driehoek RAB bereken en klassificeer dan die driehoek. So in die eerste plek gaan ons eerst bereken hoe groot is een hoek van 'n seshoek. So ons gaan dan sê die binnenhoeke is gelijk aan 180 grade maal met n minus 2. En dit is nou 6 hoeke, daarom kan jy invervang 6 minus 2. So ons krijg 4 maal 180 grade, wat dan vir ons 720 grade gee. En daarom gaan 1 binnenhoekse grootte gelijk wees aan 720 gedeel deur die 6 hoeke. En dit gee dan vir my 1 hoek van 120 grade. So as jy dan nou gaan kyk na jou skets in jou handboek en gaan kyk na die grootte van die hoeke van driehoek RAB, dan is al die lyne wat daar getrek word in jou skets halveer lyne van die hoeke. So dit wil sê dat al die hoeke in driehoek RAB gelijk sal wees aan 60 grade. So dis alle hoeke is 60 grade, want dit word halveer, 120 gedeel deur 2. En daarom sal dit dan driehoek RAB dan nou 'n gelyksydige driehoek wees, aangesien alle hoeke 60 grade is. Goed, dan moet ons hierdie seshoek konstrueer. So hulle het vir ons gesê, die sye is 6 cm lank en jou hoekgroot is dan 120 grade. So ons gaan dan nou begin met 'n 6 cm lange sy. Hier aan die onderkant. Dan gaan ons 'n 120 grade hoek uitmeet. So 120 grade hoek uitmeet. En ek gaan ook 120 grade hoek na die ander kant toe uitmeet. En dan gaan ek my twee lyne teken. Mag nie in die plek wees nie. Dan gaan ek precies 6 cm weer meet op elkeen van hierdie lyne van my. Ons sê hier is A, B en dan is daar nou punt C. En dan gaan ek weer 'n 120 grade hoek uitmeet van hierdie punt af. En ek gaan dieselfde dan ook doen van die punt af, ook 120 grade hoek, so 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Trek dan my lyne, ek trek nou bo oor my geskrewe gedeelte, aangesien ek nou nie genoeg spasie gelos het nie. En dan meet ek weer my 6 cm uit van hierdie punt af. En ek meet 6 cm van die ander punt af uit.
En dan verbind ek laastens net daar die twee punte met mekaar en ek het dan my seshoek gekonstrueer. Waar elkeen van die hoeken dan 120 grade is en al die lijne 6 cm lang is. Goed, dan vra hulle ons met die sye verleng soos getoon en dan moet ons die som van die buitenhoeken bepaal. Ons gaan dit sommer net doen. Ons weet wat die som van die buitenhoeken is, so dit is nie nodig om dit te bepaal nie, maar jy kan net wys dat as jy dan nou hier verleng, dan gaan hierdie hoek so groot as 60 grade wees, en elkeen van ons buitenhoeken gaan dan 60 grade wees, so ons kan dit sommer bereken, die som van die buitenhoeken is dan gelijk aan 60 grade maal daar 6 buitenhoeken, so dit wil sê 360 grade, wat ons dan nou weet, die antwoord is. En die som van die binnenhoeken het ons reeds bereken by nummer A, so my som van my binnenhoeken is gelijk aan, ek het dit nie bereken nie, is 180 grade, ja ek het dit bereken, maal met n minus 2, en dis dan gelijk aan 180 maal 6 min 2, wat vir my 720 grade gee, of ek kan net sê 120 maal met 6, want jy weet ons nou elke van jou hoeken, is dan nou 120 grade. Goed, dan by nummer 2, moes ons 'n reëlmatige vyfhoek gekonstrueer het, maar ons moet weer eens die eerst die hoeken bereken het van driehoek A, D, E, en dan moes ons die driehoek geklassificeer het. So, jy kan ook sê om driehoek A, D, E se hoeken te kry, want omdat dit 'n reëlmatige figuur is, beteken dit dat al die hoeken weer eens gelijk sal wees aan mekaar, en daar is dan nou 5 hoeken rondom hoek A, so 360 gedeel deur 5, gee dan vir my 1 binne, 1 hoek van driehoek van die hoek, en dis dan 72 grade, vir daar die hoeke daar in die rondte, by hoek A, en dan kan ek ook D en ook E gaan bereken. So, om ook D en ook E te kry, gaan ek dan sê, ook A, D, E sal net so groot wees, soos ook A, E, D, want dis hoeke teenoor gelyke sye, en dit is dan gelijk aan 180 minus 72 gedeel deur 2 met binnenhoeken van 'n driehoek. En dit gee dan vir my 108 gedeel deur 2 is 54 grade vir elkeen van daardie hoeken van my. En dit maak dan dat driehoek A, D, E is dan 'n gelykbenige driehoek. Goed, dan met ons hierdie vyfhoek na volgende konstrueer, so om hom te konstrueer, het ons die lengtes van 7 cm vir elke sy, en dan weet jy nou dat 'n binnenhoek kan jy bereken, so 'n binnenhoek sal gelijk wees aan 180 maal met n min 2, en ons gaan dit dan deel met die 5 hoeken, so ons kry met ander woorde 180 maal 3 is 540 grade gedeel deur die 5, en dit gee dan vir my 'n binnenhoek van 108 grade. En nou kan ek hier die vyfhoek van my gaan teken. So in die eerste plek teken ek dan weer my vyfhoek met 'n sy lengte van 7 cm. Dan meet ek my hoek van 108 grade uit. En ek meet ook my hoek van 108 grade by die ander kant uit. 60, 70, 80, 90, 100 en dan 108. Teken ek my lyn daarin. En ek meet hom dan ook dat hy presies 7 cm is.
Ek doen dan dieselfde aan die ander kant. En ek benoem dan daar die punt F en die ander punt is punt C. Dan op die lijn gaan ek dan nou weer in die 108 grade hoek uitmeet van punt F af. En ek meet dan ook 108 grade van punt C af uit. En dan verbind ek dit en dan is daai 7 cm lank en hierdie lijn van my is dan ook 7 cm lank. En al my hoeke is gelijk aan 108 grade. Goed, dan sê hulle ons moet 'n loodregte lijn van A af op DE neerlaat en ons moet dit vir DE by M laat kruis. En dan moet ons bewys deur berekening dat BAM 'n reguit lijn is. So as ek nou daardie hoek van my halveer, al my hoek halveer, dan gaan ek die snypunt in die middel kry. Namelijk ook A. Eindelijk het 2 hoeke halveer en dan kan ons net van dan af al die hoeke met die spesifieke punt verbind, want dan sal al my hoeke automatisch halveer wees. En die punt daar in die middel is dan 'n punt A en ons moet dan 'n loodlijn van punt A af op DE konstrueer. So ek trek weer my boogie daar. En ek verbind dan vir punt A met my lijn daar om my loodlijn te vorm. Met my onderste boog daar aan die onderkant en dan kan jy jou hoek groottes daar gaan bepaal, maar ons kan duidelik ook sien dan nou dat dit 'n 90 grade hoek is, maar ons gaan dan nou deur berekening aantoon dat BAM 'n reguit lijn is. So hierdie hoek het ek reeds bereken. Hy is gelijk aan 72 grade en ons gaan nou net meet hoe groot is hierdie hoek wat ons dan nou hier kry en as ek hom dan gaan meet, net hier ek kry dat hy op 0 is, en dan kan ons hom meet, en as ons hom meet, dan sal ons sien, ons het van 0 af,
Het jy hier so 90, daar is 100, dan het ons 108 grade vir hierdie hoek. So daar hele hoek is 108 grade, en as jy dan jou 108 en jou 72 by mekaar tel, is dit 180, wat dan impliseer dat dit 'n reguit lyn is. So hoek BAF plus hoek MAF is dan gelyk aan 72 plus 108 grade, en dit is 180 grade, daarom is BAM reguit lyn, want die hoeke is saam gelyk aan 180 grade. Goed, dan vra hulle ons om die som van die buitehoeke van hierdie figuur gaan bepaal, so ek kan dan nou weer een buitehoek gaan meet, al my buitehoeke gaan ewe groot wees, so ek daai buitehoek van my meet, dan kry ek dat hy 72 grade is met die grade boog, so daarom gaan my som van my buitehoeke, by nummer D, gelyk wees aan 72 grade mol met 5, en dit is dan gelyk aan 360 grade, en dan by E vra hulle ons met die som van die binnenhoeke kry, so die binnenhoeke se som is gelyk aan N minus 2 mol met 180 grade, of jy kan net sê 5 mol 108, en dit gee dan vir my 3 mol met 180 grade, wat gelyk is aan 540 grade vir die binnenhoeke se som.